Liefde. Waar om te begin? 'N Onderwerp so ver en wyd die geestesoë kan sien, bereik. Diep ongedelfde waarhede wat selfs tot op hierdie dag na die lig gebring kan word. Skitterende fasette soos kosbare geslypte diamante in God se volmaakte son. Philia, liefde vir die vriende. Storge, liefde vir die familie en gesin. Eros, passievolle liefde tussen man en vrou. Maar veral agape, goddelike liefde. Liefde wat deur sy maaksels vloei om ander lief te hê soos wat hy ons liefhet. Opofferend, prakties, barmhartig, kruisigend van diself. Dit wat in siels honger ontneemde hart in soveel verskillende kontekste nodig het. Gebroke, smekende siele op soek na empatie, begrip. Die vir wie Christus sy lewe afgelê het. Nie slegs met woorde nie, maar met die daad bewys het. Die volmaakte neerlê van diself, soos Christus ons beveel het. Nie gebaseer op gevoelens nie, maar die eenkant stoot van selfsug, eie wil. Is dit immers nie die terugbasuin van dankbaarheid om sielsknielend die eie ek te kruisig? Die definisie van ware aanbidding op daardie manier aan hom te bring nie. Dit alles buite die heininge van menslike gemak nie. Liefde wat slegs deur intieme samesyn met hom uitgeleef kan word. Daarsonder 'n saak van onmoontlikheid. Wie dit aan die geringstes doen, doen dit aan my, praat hy. Hy wat agter die verskonings bedrog van vals harte sien. Maar net so ook dat die wat ware offerbringers wil wees en is. Wat is dit wat werklik in die holtes van die siel leef? Dit wat God sien, nie wat aan liggelowiges opgedis word nie. Uiteindelik word daar nie vir mense gejok nie. Die opgestapelde eelte van diself deur dekades heen verdik, ontkenning, lieg. Daardie leuns begin klein, die gewete lol. Word die waarheid aangaande selfopoffering eenkant toe gestoot, die selfpraat geglo, grensend aan selfhipnose. Sê dit genoeg kere aan jouself, dan word dit waar. Maar God sien deur daardie skanse van oneerlikheid, oneerlikheid wat ander breek, 'n nikse transformeer, 'n hart soos klip, foppende, manipulerende selfbejammeringe om die fokus te verskuif. Totaal ontvreem van Christus se karakter. Hy die volmaakte wat bebloed, stukkend in vlees en gees aan sy geestesfamilie gedink het en nog steeds dink. Moeder, daar is jou seun. Seun, daar is jou moeder. Offerliefde, ver, ver wyer as wat vleeslike gedagtes ooit sal kan begryp, assimileer. Nog swaarde, spykers in die volmaakte een se wese, wanneer die self nie waarlik gekruisig word nie. Oor en oor en oor teen hom, hy wat waarlik alles afgelê het. Ware liefde in watter konteks ook al is veel, veel meer as woorde. Dis dade, wierooks dade, kruisiging van die self in die areas van die hart, daar waar dit die moeilikste is. Kruisiging wat in dade oorvloei. Want woorde alleen is hol, selfs by kere vernietigend. Paai woorde, instrumente om die hongeres in toom te hou. Maar wie dit aan die geringstes doen, doen dit aan my. Woorde wat in 'n rein hart moet echo, spoelend soos 'n bruisende rivier. Waarheidswoorde, gebaai in volmaakte helderheid, hemelse lig, lig waarin leuns aan die self nooit huisvesting tot in alle ewigheid sal vind nie. Uiteindelik is dit nie 'n kwessie van horisontale goedkoop praat teenoor die naaste nie, maar 'n boontoe spoeg in die gesig van die een wat alles weet, wie se heilige oë niks ontwyk nie. Die een voor wie leunwoorde self dien 'n gruwel demoniese handeling is. Presies soos Lucifer sin, die ewig verwerpte, totaal ontneemde gedrog van heiligheid. Maar so is daar Godsprysend die wat wel glansende, dankbare gesigte teweegbring, arms omhelde van volmaakte offervaardigheid se nekke gooi, aardse helde wat siele heel, ware verteenwoordigers van Christus in 'n gevalle wêreld is. En dalk 'n hemelse Jesus breed laat glimlag. Wie weet?